Amen. Halleluja. Pa en ma van die huis. Hier is 'n wonderlike mooi naam van ons koning Jesus. Dankie Here. Maar God met u wees. Dankie Here. My ouderlinge, u word gegroet in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Elke gesag van God, wat in die woorde wat is vanaand, julle is gegroet. Halleluja. Elke broer en suster wat vanaand hier is, wat hulle tyd opgeoffer het, om net die woorde van God te kan staan. Wees gegroet in die naam van Jesus. Die woord van God leer my dat ons is geroep vir 'n tyd soos hierdie. As julle met my, ons is geroep vir 'n tyd soos hierdie. Die woord van God sê, in die laaste dag sal ek my gees gee vir al die mense. Jesus. Die skrif sê, jong mense, althans jong seuns en jong dogters, sal my boodskap bring. Of jy wil, of jy nie wil, maar sy boodskap sal jy bring. Jesus. Hallelujah. Die skrif sê, jong seuns sal visioene sien. En oude mannen, oude vrouwen sal drome droom. Ai. As ons in die huis van die Here. My God. Dan sê die skrif van God ook dat begeer dan die dinge van die gees. Lika paya kata kapa. Ika tusa kapaya kate. Lika ya kata kapa. Lepele tusa kapaya kapa. Jesus mighty name. Mijn vader hier is op weg. Kom ons lig ons aan en ons gee die Here se prys asseblief. Amen. Daar wat u is, begin net om die hart op te maak. U weet, begin net om te bid tot uw God, die lewendige God, die seun van die seun van God, Jesus Christus. Maak jou hart op en verwelkom hom in die naam van Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Prijs die Here. Prijs hom, loof hom. Vertel hom van wie hy is. Van die wonders wat hy doen in jou lewe. Dis nie nou die tyd om aan jou buurman te kyk nie. Ek sê maak jou hart oop en verwelkom die gees van God in die naam van Jesus. Repese que tu saca para cá. Lepele tu saca para cá. Lika para cá, capaya capa. Lika tu saca para cá. Lelia ante. Lika para cá, capa. Lika tu saca para cá. Lepele lia anta capaya. Repese que dia capaya. Lika tu saca para cá. Father, in the mighty name of Jesus, let your glory come, O Lord. Let the Spirit of the living God be welcome in the name of Jesus. We give you praise, O Lord. We give you honor in the name of Jesus.
In the name of Jesus. We honor you, Lord. We glorify your holy name. We give you praise in the highest. We thank you, Lord, that you reign in our lives. That you reign over circumstances, O Lord. That's who you are in the name of Jesus. Mattheus 18 vers 20 sê, van waar twee of meer in my naam vergader, daar is ek in die midde. Maar ja, apostel, die woord van God sê, waar twee of meer, dit wil sê, ek en u in sy naam vergader. Glory to Jesus. Daar is hy in ons midde. Dit beteken dat hier by die naam van gebed is God in ons midde. Ek weet nie waar julle is nie. Ek weet nie waar julle gedagte is nie. Maar ek is hier om te ontvang van die koninkryk van God. Verder wat die skrif van God in 1 Johannes 5 vers 14 wat sê, en nou nie gister nie, nie netel nie, nie morgen nie, nie oormorgen nie, maar nou kan ons na hom toe gaan in vrymoedigheid. Dit wil sê, my apostel, met 'n open hart, ten spyte van hoe u voel, ten spyte van wat op u gedagte is, ten spyte van die omstandighede, ten spyte van die sonde, kan u met vrymoedigheid na hom gaan en sê, my Here, hier is ek. Jesus, my siel aanbid u. Gee die Here se prys. Glory to Jesus. Hallelujah. Ek is amper klaar met apostel. Amen. According to time. Daar vat die skrif my na Mattheus 21 vers 22. Wat dan sê, ai, as julle glo, as iemand in huis van hier wat glo vandaag, dat dit waarvoor jy in vasting gegaan het, dat dit waarvoor jy God vertrou, dat jy dit al reeds ontvang het. Nog voor jy op die knieën kan gaan, en jy mond kan oopmaak, en te sê dat Here, hierdie is my situasie. Weet hy al reeds. Halleluja. Wanneer jy die kenning van die hart. Glory to Jesus. Amen. Ek het begin julle te sê, ons is geroep vir 'n tyd soos hierdie. Ek is besig om af te sluit, my apostel. Amen.
Die weet, in ons dagelijkse lewens ontvang ons oproepen. Ik weet niet met wie je praat nie. Oproepen. Zodra je zelf moet leiden, hij nog niet eens rechtig geleid nie, dan antwoord hij al reeds. Ten spijte van wie het is, wat die een van u gaat zeggen, antwoord hij nogthans. Ik is bij die oproep. Maar daar is een oproep. Wat ons voor mij, waarvan ons weghaalt toe. Lika ya hata kapa, lika tusa kapa ya ha, lepeleli ya hande, Jesus ya kapa ya ha. Hoekom voor mij ons die oproep, wat die meest belangrijkste is. U ontvangt een oproep. Het is daar van iemand wat u schrikt. Zo u dit roepen daar persoon te vermijden. U kent die zelf genomen. Zo die moment wat u zelf moet leiden, dan weet u wie de persoon is. Dat is de persoon wat ik schrik. Ik kan hem niet antwoorden. Want ik weet niet wat hij zoekt. Dat is hetzelfde met God. Hij heeft jou geroepen. Maar u voor mij alsof u hem schuld. Ja. Oh. Glory to God. Die zal niet van u wat kan voor mij. Maar die oproep. Het hij jou voorgeroepen. Niet die mens niet. Niet jouw buurman niet. Niet jouw buurvrouw niet. Niet jouw broer niet. Niet jouw zuster niet. Maar hij heeft jou geroepen. Hoe kan jij hem niet antwoorden? Als ik niet met één of twee kan praten. Met dat wat God in mijn geest gezet heeft. Antwoord die oproep, wat die meest belangrijkste is, moet ook niet voor mij niet. Daar is dezelfde oproep, waarvoor u geroepen is de volgende persoon ook geroepen. Dat wil zeggen, dat was zo'n tijd, dat was zo'n seizoen, wat u geroepen had, maar heeft u geantwoord. God gaat niet aan jou roepen en roep niet. Hij gaat naar een volgende persoon en hij gaat kloppen in mijn zuster. Als zij bereid om die oproep te antwoorden. Als u bereid. Want dan is uw seizoen voorbij. Die tijd waarvoor u geroepen is voorbij. Dat zal niet nou weer zo gauw komen niet. Hij vraagt, zij die een, wat zal komen? In een tijd zoals hierdie, jong sien, jong dochter, as jy die een, moet nie die oproep vir my. Lord Jesus. Ai. Ja, ik prijs en loof je. Wij ziel aanbid u. Jesus. Dank je, Heer. Ik prijs u, Heer. Is daar een jong sien? Is daar een jong dochter? Wat die oproep zal antwoorden. Baie dank voor die gelegenheid. Mijn moeder en mijn vader van huis. Amen. God zegen jullie. Tot in alle eeuwigheid. Baie dankie.
Hallelujah. Bwana amesikia. Hallelujah.